Johannes 13, vanaf vers 1 kom die verse, en dan lees ons van vers 12. Jesus was die voete van sy disippels. Mens kan nie oor diens praat en nie by hierdie gedeelte uitkom. En hier is een van die geheimenisse van gelowige wees, van die volheid van die lewe ervaar. Dit is wat vanoggend weer opnuut na ons toe kom volg. Jy onthou nou net wat die offergawers bedien het. Daar is sekere goed wat heeltyd voor ons lê. Maar as jy so kyk na gelowiges se lewe, dan sien jy 'n besondere dimensie, maar dan is daar sekere goed wat jy net sien wat wesenlike goed is, wat nie regtig deurkom nie. Jy weet as die wêreld en 'n gelowige met mekaar in gesprek staan, dan klink hulle so amper of hulle op dieselfde plek is met sekere goed. En een van daai goed is dit wat ons vanoggend mee te doen het. Kom ons lees hierdie gedeelte. Johannes 13 vanaf vers 1. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd van hom vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Hy sal die mense wat in die wêreld is, liefgehad. En dit is van nou vanoggend die opskrif is diens tot skepingsdoel. Want dit klink 'n bietjie vreemd, maar ek glo aan die einde sal ons dit verstaan. Diens tot skepingsdoel. Dit is 'n wesenlike goue beginsel, 'n draad wat deur die lewe van 'n gelowige, die ware gelowige lê. Ek wil nie sê dit moet daar lê nie. Dit moet 'n is wees, soos Jesus wat sê ek is. Hy sê die mense wat in die wêreld is liefgehad. Hy het hulle tot die uiterste toe liefgehad. Jesus en sy disippels was aan tafel. Die duiwel het al klaar vir Judas seun van Simon Iskariot op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Alle mag, alle gesag, alles het Jesus ontvang. Hy het dit geweet. Toe het hy van die tafel opgestaan. En hierdie, kry net hierdie verband. Jesus het alles gekry. Alle mag, alle gesag. En kyk wat doen hy met dit. Toe het hy van die tafel opgestaan, sy bokkleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n wasbottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehaal het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom: "Here, gaan U my voete was?" En Jesus antwoord hom: "Wat ek doen, begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan." Mag dit vanoggend so met ons wees, dat as ek dit nou nog nie verstaan nie, dat ek dit later sal verstaan. Nou so van vers 12 af. Toe hy hulle voete klaar gewas en sy bokkleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle: "Verstaan julle wat ek vir julle gedoen het?" Hy het nou gesê, jy verstaan nie nou. Nou vra hy die vraag: "Verstaan julle wat ek gedoen het? Julle noem my julle leermeester en Here. En julle is reg, want ek is dit. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen." Jesus aan die woord. Dit klink vir my nogal na 'n opdrag. Dit verseker ek julle. Dit verseker ek julle. 'n Slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. En 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit ook doen. Julle weet dit. Gelukkig is julle as julle dit ook doen. Een van die groot geheimenisse om deurbrake te kry, deure oop te sluit, die see voor jou te laat oopgaan,
lê in hierdie woorde van vanoggend. Verstaan ons dit? Regtig? Ek sien daai prentjie van Jesus, hulle sit aan tafel en jy onthou mos die eerste een kuier met en soos Jesus, hier sal hy weer aan tafel. Jesus het baie keer saam geëet. En hier sit hy weer so. En toe kom hierdie gebeure, dat toe hy nou opstaan, sy bokkleed afhaal, weet ek sien daai prentjie. Ek sien, jy weet, hulle van mekaar kyk en hoe hulle nou wonder wat gaan hy nou doen. En daar was hy hulle voete. Dit is, vandag sal dit vreemd wees. Ek het nog al gedink om dit te doen. Om daar 'n skottel te bring en 'n paar voete te was. Dit sal vreemd wees in 2018. Daai tyd was dit eers vreemd. Want slawe was slawe. Eers daar bewegings, weer slavernij bestaan nog, maar dit bestaan nie meer amptelik, soos wat dit daai tyd bestaan. So, iemand soos Jesus nou opstaan, en hy was voete, hy wat die leermeester is, dis totaal ongehoor. Alright, punt 1 is, wat is dien vir Jesus? En ek onthou ons het so daarby bataleer, toe ons daarby mekaar was, en ek gaan met disipelskap. Het nou gehoor van gesand, net gesand is een bestuurder. Almal van ons wat hier so sit, moet hier wees om een rede, en dit is, om een beter gestuurder te wees. Om geen ander rede nie. Want die groot opdracht is, ons gaan uit en gemaakt disciples, doop hulle, as wat dit vandag gaan gebeur. Dit is die goed wat moet gebeur. My, jou, jy wat daar so sit in die bank, sy gesand geit, jou gestuur wees, jou disipelskap, moet dit eintlik uitloop daarop, dat mense, die Here aanvaar as hulle redder, gedoop word, self 'n disipel word, en uitgaan. Soos wat ons nou na Mosambiek toe het, met 'n klomp jong mense, dit gee my hoendervlees. Want dit is hoekom ons hier is. Kan ek oor 'n ander rede hier wees? Nou goed, dien soos Jesus, ons wat gesand is. Dit wat ons nou gehoor het is, hy het sy eie mense wat in die wereld was tot die uiterste toe lief gehad. Dien soos Jesus, hy het die mense in die wereld, selfs wat teen hom was, sy vijand, het hy lief gehad tot die uiterste toe. Dit is nou een blokkie daai wat ek moet aftiek volg. Ek wat hier sit, ek wat 'n gestuurder is. Ek het die mense in hierdie wereld tot die uiterste toe lief. Hy het alle mag en gesag gekry van die Vader om daarmee te dien. Ek wil nou nie elke keer terugverwys nie, dit wat hier nou gesê word, dit kom uit die gedeelte wat ons gelees het. Waar is ons anders ter as disipels? Jesus het alle mag gekry, alle mag, en hy sê, dit is joune, ek het dit vir jou gedoen, so dat. Jy kan dien. Daai prentjie van, hy het alle mag gekry en toe was sy voete. En nou moet ek hy lijn deurtrek en my toe is gestuurde. Hy sê bokkleed uitgetrek en die handdoek gevat. Daai disipels wat daar gesit het, het gesien, hier kom 'n ding. Hier is iets wat gaan gebeur. Hulle aandag was gevestig. Hy sê bokkleed uitgetrek en die handdoek gevat. Hy was gereed vir diens. Mens kon sien, hy is gereed vir diens. As mense na my lewe kyk, wat sien hulle? Ou wat gereed is vir diens? Of sien hulle iemand wat wag, dat iets gebeur? En dat ek gevra word, dan sal ek. Of sien mense, jy het jou bokkleed uitgetrek? Dit is nou nie letterlik gesproke nie. Daai tyd was daar bokklede gewees. Dit is in ons daar is dit so, jy het jou baadjie uitgetrek. Ek het groot geword in die onderwijs, waar as jy met die hoofd toe gaan trek, jy jou baadjie af. Jy het partykeer selfs met jou baadjie moes werk. Maar wanneer het dit nou regtig ernstig gewerk geraak, het jy jou baadjie uitgetrek. Dan is jy gereed vir werk. Met ander woorde, die mense wat, na wie toe ons gestuur word, moet kan sien, my baadjie is uitgetrek, ek het die handdoek gevat. Ek is reg vir diens.
Petrus sê, u, my voete was. Dit is nou typisch Petrus. Jy weet, Petrus het 'n bepaalde persoonlikheidsprofiel, en daai persoonlikheidsprofiel het hom kort in die moeilikheid. Nou sê hy vir Jesus, u, my voete was. En Jesus het vir hom gesê, as ek dit nie gaan doen nie, dan jy niks aan my nie. Ja, weet, toe sê, toe wil Petrus hom helemaal gewas. Jesus keer die orde van belangrikheid om. En nou kry ons al iets van daardie geheimenis. Waar jy slaaf is, moet jy voete was. Want dit was in daai tyd so. Daar was mense wat opdrag gehad het met skottels, en hulle moes mense wat ver gereis het, want hulle het nie karre gehad nie, hulle het geloop. En hulle voete was maar stowwerig. En hulle het daai funksie gehad. 'N Slaaf moes dit doen. Hy het nie keuse gehad. Nou kom die leermeester en hy draai dit om. Jesus kom na ons toe as gestuurdes en hy draai dit om. En hy sê, julle moet ook so doen. Dis goed om het te weet. Maar doen. Weet en doen is twee goed. Maar doen bepaal of sê vir my dat ek weet al twee. Weet en doen. Ek kan die gesin volgende en ek kan hoor. En nou, ek kan nou weet. Ja, alright, ek stem saam. Ja, die leermeester, die wat iemand wil wees, moet dit eintlik die baieke uitreik en begin dien. Ek kan dit weet, en daarom nou saamstem. Soos die meeste van ons gelowiges doen. En die wêreld wag vir die gelowige. Want hulle weet dit, maar ons is nog nie by doen nie. En dit is 'n deurslaggewende ding. En deur hierdie week, dit is altyd die voordeel as 'n mens iets voorberei. Dan moet jy dit eers vir jouself uitmaak. Ek het dit al 'n paar keer gesê, want hy's nog 'n keer vir my openbaar. Dat om te weet is een ding, maar om by doen uit te kom, is die sleutel, dis deurslaggewend sodat ek kan begin leef. Punt 2. Miskien net voordat daarby kom net sê, Jesus gee die opdrag. Ek het dit gedoen. Ek wat alle mag en gesag gekry het. Gaan doen julle dit net so. En hy het eintlik in soveel woorde gesê, daai ding van, julle weet mos, maar gelukkig is die, wat het ook doen. En dit is die geheim, as julle nou hier van my sit en kyk terwyl ek praat, dan wil ek toch wonen, vat ons het regtig, besef ons wat staan nie. Jesus sê, gelukkig is hulle wat dit doen. As ek daar seker het tekort in my doen en later agterkom en ek ervaar ek is nie gelukkig nie, let dit daar nie by die punt dat ek nie by doen uitkom nie. Dat ek goed weet en toelaat dat seker goed my weghou van doen. Punt 2 is anders as skepingsdoel. Jo, en hier kom het so, soos een sweepslag deur. Anders as skepings doen. En nou, is dit nie ek wat dit sê nie, hoor net wat sê die skrif. Ek gaan nie elke vers vol uit lees nie, ek gaan net sekere gedeeltes uithaal. En ek wil hy met die antennas instem wel. Matteus 23 vers 10 tot 12. Julle moet julle nie leiers laat noem nie. Ons sien nou, hoekom hy dit sê. Want een is julle leier, die Christus. En ons weet wat die Christus nou gedoen het. Maar die grootste onder julle, die grootste onder julle, die staatspresident, die grootste, die pastoor, die een wat in beheer van 'n gemeente is, of 'n skool is, of 'n besigheid is, die grootste, moet wees om ander te dien. Moet bereid wees om ander te dien. Wie hoogmoedig is, wat aanspraak maak op posisie, sal verneder word. Nie, dit kan gebeur nie, dit sal. En wie nederig is, sal verdoor word. Wat beteken nederigheid? Ek vraag net die vraag, ek gaan dit nie nou al antwoord. Wat beteken nederigheid? Jy weet arme ek, jy weet ek is daar om getrapt te word. Kom ons hoor een bykie, wat is nederigheid recht? Filippense 1 vers 5 tot 8. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Ons is sy gestuurdes, ons is sy disciples,
Met ander woorde, dieselfde. Hy het alle mag gekry, raai. Ons het alle mag gekry. En wat doen hy toe daarmee? Hy dien op die bodem, op die, hy begin onder, by die voete. Dieselfde gesindheid. Hy was die gestalte van God, hy het hom verneder, nederigheid, tot die menselike vlak, en toe het hy hom nog verder verneder, die voete te was, en nog verder deur die kruis te sterf. Dieselfde gesindheid wat in Jesus is, moet ook in my wees. En moet in jou wees. Onthou ek die vraag gevra, wat is nederigheid? En daarom het God hom ook, dis nou Jesus wat uiteindelik hom verneder het tot aan die kruis waar hy gesterf het vir sy vyande. Want dit is, hy was bereid om vir vyande te sterf. Jy ken mos die vergelyking, jy sal bereid wees om vir 'n vriend te sterf, maar nie vir 'n vyand. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee bo elke naam. Hy het hom verneder, nederig, en hy nederigheid kan nie losmaak van diens nie. En raai wat gebeur het. Hy word tot die hoogste word hy verhef. Dieselfde gesindheid in hom moet ook in ons wees. Dan sal hy verhoog word. Die wat besluit, my manier, my way. Die woord sê, ek sal verneder word. 1 Petrus 5 vers 5. Jo, dit is lekker vir ons ouer mense as ek dit lees. Hoor julle jonger mense? En julle wat jonger is, moet aan die ouer mense onderdanig wees. Julle gehoor? Amper sê name. In 'n ouer wêreld, hier kom die paas en die maas deel in. Almal moet trouens teenoor mekaar nederig wees. Amen. En mekaar help, staan hierso. God weerstaan die hoogmoedige. Hier kom dit nou weer, nee. En ek dink ek het dit hier gedoen eendag in die gemeente. Ek het dit op 'n ander plek gedoen, weet ek. Maar hy weerstaan hoogmoediges. Dit beteken hy verstaan reg oor jou. En hy sê, kom, ek staan teenoor jou. En dit wil jy moet doen. Gelukkig is hy jou terkel jou met liefde. Maar hy weerstaan hoogmoediges. God weerstaan nie hoogmoediges, maar die nederiges gee hy genade. Want ek het gevra, wat is nederigheid? Genederig is van die nederiges gee hy genade. Onderwerp julle daarom in nederigheid in die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog. Jesus verhoog tot die hoogste, hy wil vir my en vir jou ook verhoog tot die hoogste. En 'n tipiese menslike sondige geneigtheid is, ag, wil iemand my tog nie net ook maar ag nie. Ek wil hom ook net iemand wees. Hier is die manier. Ja, en die man van die suigeling. Hy sal ons verhoog staan hier, in Petrus 5 vers 5, en dan op die tyd wat hy bestem het, sal hy jou verhoog. So as jy, nou is daar 'n punt van ek hoef nooit weer te nagekom te voel nie. Ek as gelowige, as disipel, kan nooit te nagekom word nie. Niemand kan vir my as 'n disipel van die Here sê, wat dieselfde gesindheid as Jesus het, niemand kan vir my iets sê, wat my gaan laat voel, ek is te nagekom, van dis onregverdig. Want hy beloof my, as 'n disipel, hy sal my op die bestemde tyd verhoog. Jesus het hom verneder, hy het voete gewas, hy is tot die dood, het hy diens geleef. So daar was 'n tyd wat hy moes deurgaan. Nou wat doen ek nou in met die tyd in die lewe wat ek het? En dan vra ek weer, wat is nederigheid?
ons is op pad om uit te vind wat dit regtig is. Onthou, punt 2 was dien tot skepingsdoel. Ek dink ons kom nou iets agter van dien beteken ander se skepingsdoel, nie myne. As ek hier is en ek is hier vir ander se skepingsdoel, waaruit ek loop my nou 'n bietjie vooruit. Sodat ek julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. Ek het nou gevra vir Wimpie en vir Jacques om nou jou reis mee af te sing, want nou het hulle sweef soos 'n arend. Ek dink iewers is daar 'n woord, is daar woorde van ons, ek en jy het alles. Daai ruimte wat ek skep saam met iemand sodat iemand kan ervaar, ek kan my deel doen. Ek is belangrik, ek word opgehef. Soos wat you raise me up, say you raise me up so I can stand on mountains. Ek vir iemand anders oplig sodat hulle op berge kan staan. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Dis die hoofletters wat ons gesing het, of die dag toe ons het gesing het. Dit is net klein letters. Dit beteken ek moet ander, my teenwoordigheid moet so wees dat ander opgewek word sodat hulle kan sterk wees en op die berge kan staan. Die tipiese sondige geneigtheid is dat ander moet daar wees vir my, want ek moet ook iemand wees, ek wil hê dat die mense moet vir my applaus gee. Dis nie nederigheid nie, dis eie geregtigheid. Dit is wat God weerstaan. You raise me up to more than I can be. Met ander woord, op my eie kan ek nie. Ek kan net by jou punt kom. Maar jy, saam met jou, maar dan vooral saam met die Here. Want Jesus het kom sterf. Jesus het aarde toe gekom sodat ons waarlik mens kan wees. Soos wat dit bedoel is om te wees. Want sonder dat ons, sonder as hy nie sou gekom het en sy bloed gestort het, dan was ons op ons eie. Moes ons eie lewe bepaal. En het ons vasgebind geraak in 'n klomp ketting, soos wat ons in elk geval nog daar op hierdie stadium is. Ons gaan in die einde daarvoor bid. Hy het gekom sodat ek gereis af kan word, sodat ek opgelig kan word, dat ek soos 'n arend kan sweef bo die son. Maar ek is hier vir ander se skepingsdoel. En as ek hier is vir ander se skepingsdoel, dan is die ander daar vir my. Ek, individu, vir almal wat ek mee te doen kry. Almal wat ek mee te doen kry, daar vir my. Dis die bedoeling, dis die sleutel, dis die geheim. Wat beteken nederig? Daar is nog 'n paar verse. Micha 6:8, Spreuke 11:2. Met selfverheffing bring vernedering. Wie nederig is, het wysheid. Wie nederig is, het wysheid. Spreuke 22:4. Wie nederig is, dien die Here en ontvang rykdom en eer. En hoeveel gelowiges sien julle dit? Rykdom en eer wat hulle van God af gekry het. Want hulle lewe nederig. Hulle dien die Here en dit is wysheid. Psalm 149:4. Die Here is goed vir sy volk. Hy kroon die hulpeloses met oorwinning, die nederiges. Romeine 12:16, wees eensgesind onder mekaar, moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle met die nederiges. Moenie eiewys wees nie. Filippense 2:3-4, moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid met die een die ander hoër ag as homself. You raise me up, sodat ek op berge kan staan. Dis die geheim. Kerk, as ek nou terugdink aan wat vorige pastoor het altyd met die kerk gepraat, want ons is die kerk, ons is die gestuurdes. Hier is die antwoord. As jy jouself verneder, dit is wysheid, en dan sal jy verhoog word. Daarom moet jy hier wees ter wille van ander, nie tot nadeel van hulle nie. As jy 'n pa in 'n gesin is, of 'n ma, is dit jou gesindheid, dat jy bedien, dat jy nederig is, dat jy bedagsaam is, dat jy daar is vir die ander? As jy kind is, jy tiener is, as 'n mens hoe jonger hulle word, behalwe nou hierdie ouderdom,
Jakob hy ook, reken hom op. Hy doen van myne, myne. Alles, die wereld is ter wille van my. As jy erg volwassen is, dan kan die wereld nie met jou nakom nie, want jy weet, ek het te dien om, het dien om te dien, het dien om te lewe, en ek sal verhoog word. Want jy gaan daar onder te doen. Want jy voel my, dis daar al nie helemaal billig. Ek is daarom nou te oefen vir hierdie. Ek het daarom nou status en kry al nie lewe. Maar jy kan ons nie van my verwag nie. Maar wat sê Jesus, het net bekom wat sê, is het daar jy gesê? Het net bekom wat sê uitgeval, het kom het van haar kyk. Dieselfde gesindheid wat in Jesus is, moet in my wees. Hy het gesê, ek is die leermeester, en ek het ontmaak soos 'n slaaf. Julle moet dieselfde doen. En nou is die vraag wat ek van myself vraag volgende, doen ek dit? Doen ek dit? Of word ek baie makkelijk te nagekom? Die kom ek hier te nagekom word, en dan moet daar een trip switch afgaan, wat vir jou sê, hey, jy is nog nie by die rechte plek nie, kom by, verneder jouself, dan sal jy verhoor word. Nederigheid beteken, daar is dit nou. Dus, beteken dit. Jou leven is nou gesteld daarop om ander, die ruimte, die ondersteuning, ons het gehoor in een paar van die verse. Ek moet daar wees om hulle te help. Vanuit die hoek van nederigheid moet ek dien, moet ek my ander mense ophef. Iemand wat in beheer is van die maatskappij, moet vir sy werker sê, ek is daar om jou te help. As jy een probleem het, kom na my toe, ek is daar om jou te help. Dis my werk. Ek het enig in ons het gedeel met die Japanners, Brand Pretorius, wat lang die CEO was, van Toyota, wat gesê het, hulle het staan vergaderings, in die werksplek, nie sit vergaderings, nie, staan vergaderings, nie, boekleed uit, handig gevat, recht om te dien. Maak jy saak waar ek is nie, hoe hoor jy opgang, hoe groter raak jou verantwoordelikheid tot diens. As ek een onderwijzer is, dan moet die kinders in die klas sommer werktuiglik besluit, hier kan ek nie, wil gewelddadig wees of een mens uitplik of as die onderwijzer die bord gooi, skryf van achteraf gooi met iets nie. Nee, van die begin af het ek achtergekom, hierdie onderwijzer is daar om my te dien. Hierdie onderwijzer is hier vir my. En dan as hy onderwijzer dit doen, dan sal hy verhef en sy verhef word. Dan sal Jesus intree, wanneer iemand jou iets wil doen, jou wil te nakom. Dis die antwoord. Jou leven is ingestel daarop om ander ruimte en ondersteuning en hulp te gee, so dat hulle skepingsdoel kan kry. Maar wat wil my skepingsdoel? Wat sê die verse vir jou? Was voete. Begin te dien. Val jou handdoek. Dan is jou die rechte plek. En dan sal ek jou verhoog. As jy nie kan jou nie, gaan ek jou weerstaan. Die beste jy vir die beste van ander. En as jy die beste jy, selfs met die swakste van ander, jou bedoeling is om hulle te kry dat hulle ook by hulle beste hulle uitkom. Beste hy of sy uitkom. En dan, maar dit moet nie die rede wees. Dan is allemaal daar vir jou. Dan is daar meer vir jou as jy denk die ander is. Maar dit is nie, ek sê dit nie, so die verbygang. Want ek moet nie nou besluit, ek verneder myself, so dat ek nou net gaan kyk wanneer word ek verhoog. Dieselfde gesindheid wat in Jesus was, moet in my wees. Eie gerechtigheid kan dit nie laat gebeur, dit net te bied. Een pa wat by die huis kom en besluit, luister, is nou me time. Ek het hard gewerk vandag, ek in my korant, dit is nou ons. Gespeel buiten. Gaan daai pa, daai kinders laat voel, maar hy is daar om hulle te dien. Eie gerechtigheid staan in die pad. Van al hierdie goed wat ons nou gesê, om het eindelijk verhoog te word. En ek sê, nou is hy ook iemand smile achter, kom ons moet praat van pa in die korant. Ek doe maar, ek weet, het is nou nie. Ek wil jou nou nie spot sit nie, want ons allemaal was daar. Ek was daar, kom ek stel het so, ek bring het nou my toe.
En dan kom jy, jy het net 'n kwartier voor ete. Laat ek net die koerant, nou lê, want as ek hom nie nou deurblaai nie, dan het ons hom gemors hier. En dan moet die kinders gaan speel. En eendag het dit gebeur en ek kan daar eendag daarvan getuig. Wat ek gesê het, hey, wat maak jy van my wit? Jy verloor jou kind. Ons sluit af, sout en lig, punt 3. 3.12, Kolossense 3 vers 12. Julle is die uitverkore volk van God, wat hy baie lief het. Daarom moet julle mee lewe, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Nou wat dan, daar is een woord, wat dan van selfgelding, wat mense leer as hulle kursusse bywoon, jy gaan nergens kom as jy nie jouself geld. Dit lyk my, dit werk op my punt, tot daar waar God besluit, ek sal dit nou moet weerstaan, dan word jy verneder. Ag, jylle kan daar dink, ek kan in hoeveel kere in my lewe dink, dat daai kere wat ek gedink het, ek gaan nou vir iemand daarom nou wys, waar daar wat die hoofd gevra. Ek sal vir iemand wys, dat ek is die hoofd van die plek, en ek sal vir hulle, dat hulle moet iets leer. Elke keer, 100%, het ek pak slaag gekry. Nie noodwendig van die persoon wat ek wil wil. Ek het die persoon daar recht gesien, die bloed het daar geloop, gefigureerd gesproken. Maar achterna, dat ek besef ek het, my geleentheid om een verandering in sy leven teweeg te bring, het ek die dag vir goed verloor. Die dag toe ek vir hom wou leer, die dag het ek my geleentheid om hom te leer, helemaal verloor. Want ek was die oomlike oekie. En toe word ek eindelijk maar vermeerd. Want daar oom dan terug in daar onderwijs en besluit, ek sal nie toelaat dat hy enige inspraak in my lewe. Dit maak ons dan sin, dit wat ons hier het. Sagmoedig, nederig, verdraagsaam, hoe lyk dit daar buiten? Ek vraag hierdie vraag baie keer. Hoe lyk dit as ons die Koran oopmaak? Sien ons nederigheid, sagmoedigheid, ek is daar vir julle. Dit is nou makkelijk om soente te verwijs, maar as mense na my kyk, wat sien hulle? As ons nou die gelowig is, een stap vir die wereld uit wegvat, wat dink julle gaan gebeur binnen een maand in hierdie wereld? As ons alle gelowiges, as alle gelowiges weggeraap word, een oomblik is hulle allemaal daar, volgende oomblik is die gelowiges weg. Dit sal interessant wees om te sien, wie is die gelowiges? As dit nou gebeur, goed, dit is die punt wat ek wil maak, ek het nou net daar gedink, en ons word nou weggeraap. Wie gaan nog hier sit en wonder wat het nou gebeur? Want die gelowiges is weg. Daar is wel chaos wees. Die feit dat die wereld vandag nog functioneer, is omdat daar gelowiges is. Is omdat daar disciples is. Is omdat daar mense ingestel is daar om uit te kom by een punt waar hulle ook dieselfde gesind het as Jesus. Om ook by een punt te kom. Weet, ons allemaal is nie daar nie, maar dit is ook om ons vanoggend hier is. Is om nader aan dit te kom. Dit is ook om hierdie wereld nog bestaan. Is omdat daar gelowig is, wat sout en lig kan wees, dat dit nie helemaal verrot het. Ons praat vanoggend oor een situasie, waar as net negatieve goed voor jou kom, dan word dit nader in jou volle wereld. En dan kom jy achter, nee, maar dit is eintlik van, sê 800 mense, is dit daar nog 10, of net 20. Ek het baie keer daar by die spore, dat die onderwijsers herinner, hierdie ouens wat ons bezig is, is nie eers 10% van die skoolbevolking. Daar is een klomp mense, wat daar buiten is, klomp mense, gelowig is, wat hierdie wereld nog in die gang hou. En ons meester sien dit.
Maar ek en jy moet vanoggend iets hoor. En ons moet hier uitgaan, sodat ons 'n meer ek wil sê kragdadig. Maar ek het nou al die afgelope paar keer gepraat van kragdadig, dalk te veel. Maar dat ons dit wat ons hier gehoor het nou van meer lewend, dat die wêreld kan agterkom, hoe lyk dit reg? Om met mense te doen gekry te kry wat nie hulle top blaas en wat so maklik te nagekom word. Maar hulle weet dat hulle is in Christus en Christus is in hulle. Dat hulle sien wat beteken dit. Jesus het alle mag gehad, nê? Alle mag. Hy kon al sy vyande net so onder sy voetsole sit. Maar wat doen hy? Hy gaan wasvoete met daai mag. En hy kon nie te nagekom word. Die wêreld kon vir hom sê wat hulle wil, hulle het 'n doringkroon op, hulle het hom gespot, hulle het hom gespoeg. Jesus word nie te nagekom nie, want ek is hier, sê Jesus, om te dien. Ek doen dit vir jou en vir my. Ek doen dit vir my mense, sodat hulle gered kan word. Om enig ewige lewe te hê, maar solank as hulle hier is, gestuurd is te wees met dieselfde gesindheid as Jesus. Hè? Word jy nog te nagekom? Voel jy nie, dis om onregverdig, die lewe is onregverdig, dan is jy nie by die regte plek nie, dan het ons nie Jesus se gesindheid nie. Ek wil nou nie weer sê ek sluit af nie, maar ek lees dit hier, die Christendom het hierdie goed tot gevolg gehad, politiek en wetgewing soos ons dit vandag ken, natuurlijk is dit verwrong en verdraai, maar wetgewing soos dit vandag wêreldwyd bestaan, kom uit die Christendom uit, kom uit die woord uit, ek gaan nou nie by elke die sê nie, seksuele moraliteit, huwelike gesinslewe, niemand anders kan daar op aanspraak maak as die Christendom nie, beëindiging van slavernij, slavernij, ons praat nou juist vanoggend daar, slavernij beteken jy word gedwing om 'n slaaf te wees, waar jy vry is, dan is jy vrywillige slaaf, sociale geregtigheid, skryfvermoë, skole en universiteite het begin in die kerk. Kuns, argitektuur, literatuur, musiek, ekonomiese ontwikkeling, opvoeding, die kalender. 23 September 2018. Dit kom uit die kerk uit. Dit is hoe lank Jesus van sy sterwe af. Kersfees, die hele wêreld vier dit. Kersfees kom in die kerk uit, raai, want baie mense leef, selfs gelowiges leef dit soos die wêreld, maar die wêreld het kersfees, hulle weet dit nie altyd hoekom het hulle dit nie, maar hulle vier kersfees. So kan ons aangaan, dit wat in hierdie wêreld bestaan wat goed is, kom in die kerk uit, en julle gaan doen een bietjie navorsing daarover, om te dien is om ander op te hef, te help om hulle skepingsdoel te ontdek en uit te leef, jou wêreld in goede te beïnvloed, jou lig laat skyn, sodat ander die pad kan sien. Dit begin deur meer lewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam te wees. 'N vriendelike gebaar begin die wêreld verander. Dit is die sink van die wêreld wat totale verderf, wat die wêreld van totale verderf red, jy. Jy is die smaak in die kos wat jy die moeite werd mag. Die wêreld het dalk net jou lig nodig om te kan sien. Die lig van Jesus wat jy weerkaats. Nou, is al wat ek kan doen vanoggend. Ek het voor die tyd gevra, Here, dat ek net iets weerkaats. Want ek het niks om te gee nie. Behalwe dit wat Jesus gedoen het. Nou kan ek weerkaats. Johannes 8 vers 12. Op een ander keer het Jesus vir die mense gesê, ek is die lig vir die wêreld, wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. So ek is hier, en jy is hier, so dat alle mense opgehef kan word, en dat hulle hulle skepingsdoel kan gaan begin lewe, en dan sal dit in jou ook so wees, en sal jy verhoog word. Dis 'n geheim hier.
Kom ons vat dit weer op nie. Kom ons sluit die boek. Alle Vader, ons bely, dat ons so makkelijk op onszelf gerig is, so makkelijk te nagekom word, so makkelijk kan besluit die wereld wil my nie eer nie. Dankie dat ons vanoggend weer op nuut gehoor het, wat is die manier? Dankie Jesus, U wat ons leermeester, ons verlosser, U wat heilig is, U wat alle mag gekry het, dat U vir ons kon wys het, wat is die weg om verhoog te word op die regte manier en op die regte tyd, elkeen van ons. En net wat ons nou daar so sit, jy ervaar dalk dat jy nie daar uitkom, dat jy dalk maar so geneig is om eie geregtig te wees, so maklik te nagekom. Ek bid dat jy, wat vanoggend daai ervaring het, as jy eerlik met jouself is, dat die Heilige Gees nou deur jou sal vloei, sodat jy eintlik sal agterkom waar lê die ware wysheid. As jy voel jy word gebind deur sekere goed wat jy nie kan los nie, sê dit nou daar in jou gedagtes vir die Here. As jy voel daar is beelde in jou kop wat die hele tyd terugkom, maar jy nie kan ontsla raak nie, wat hier die vijand gebruik word, laat dit nou deur jou geformuleer word in jou gedagtes. En dan bid ek nou vir elkeen van die wat ek nou so genoem het, vir elkeen van die, dat die Heilige Gees ons nou sal aanraak, sodat ons uiteindelik sal oorgee en waarlik vry kan. Ek bid die bloed van Jesus om oor ons elkeen te vloei, na die Heilige Gees te deur ons lewens neem, sodat ons die sleutel wat Jesus oorneem, hy selfde gesindheid kan hê wat hy het, sodat ons kan uitgaan en ander mense kan gaan help om hulle skepingsdoel te bereik. Dat ons hier sal opstaan en bereid sal wees om gestuurdes te wees. Dat ons die bootkleed sal uittrek, die baadjie sal uittrek en die handdoek sal vat. Alwe Vader, ek bid dat U dit nou deur ons sal laat vloei, sodat ons bevry kan wees in die naam van Jesus. Amen.